Die eerste rivier het sy walle gespring, hierso in Roukoet, hier net onder die Spar. Kyk gou hierso, het is gewoonlik waar hy daar afloop. Kyk gou, loop hier die rivier hierso. Hy loop hier oor, in die boord, hier in Roukoet, daar af. Kyk gou, loop die water daar onder, in die straat in. In die huise, as 'n klomp van die huise is gevloed. Oor, ja, plat, gevloed en hulle sê die Rupert Museum hier oorkant is, ons nou daar oorkant. Die Rupert Museum is ook onder water. Die kantore klink my oorkant. Al die huise hier langs die oewer, klomp van hierdie huise hier af, klomp van hierdie is onder water. This is the Klipfontein Primary School. This is the assembly where the children come together in the morning to do their prayers before they go to their classes. This is the condition how the school is in.